En ons is live. Donker Siele tyd. Deurspeel van Dark Souls 1. Ek is bietjie gespanne, is die woord, gespanne, want hierdie gaan exciting wees, julle. Dit is my gunsteling game ter aller tye. My Afrikaans gaan nie so suiwer wees deur hierdie hele ding nie, want my Engelse woordeskat is beter, maar dit is 'n wêreldeerste Donker Siele, Dark Souls deurspeel. En ek gaan julle try help, as jy die eerste keer hierdie speel, gaan ek vir julle hints gee. Ek gaan vir julle baie help hier, so kom ons maak ons knapie. Kan ek nie tikkie? Maak die knapie. Maak die saak wie dit is nie, mag maar 'n dame wees. Moet ons die dominee wees. Dominee is goed vir die eerste keer. Die eerste playthrough, daai snaaks klink. Speel 'n reisiger. Nou, die master key is die beste. Maar as jy speel dit net as jy al klaar die game 'n paar keer gespeel het, want anders unlock het te veel late game areas vroeër. En jy gaan nie dit like nie, kom mooi nie, Mike, bietjie meer daai kant toe, Black Firebomb sommer, maak haar slim man, laat sy slim wees. Ons raak nie polities hier nie, kies maar net een, maak die saakie. Lekker kort, hare kom nie in die pattie, en maak hom grys. Nou weet sy ons wat sy doen. Kom ons val weg. Okay, ouens. So ek het die game net begin speel soos 3 jaar terug. Net 3 jaar terug. En ek het nie eens geweet om hierdie unlock sticks te gebruik nie. Ek was useless met hulle. En ek was 'n latecomer tot hierdie games. Nou is ek decent, ek is nie great nie, maar ek kan na myself kyk. Nommer 1 nie wil rondkyk. Ek het nie eens hierdie ou gesien die eerste keer dat ek die game speel. So ja, om te beweeg en die camera te gebruik, dis probably een van die moeiliker goed early on om regtig goed te doen. Dit vat maar net oefening. Ek het nog nooit in die starting class gekies nie. Die Wanderer. Swashbuckler, row, wanderer. Man who can hold his breath for 10 minutes. I brush through wood. Any reference we can nie doen. Okay, so les nommer 1 is kyk rond. Oeps. Les nommer 2 is bly op die bad. Hierdie ou kan jy mooi toeslaan. Nie multiple hits doen nie. Geen net een, hou jou stamina bar. Hou die stamina bar daar links bo. Net op. Daar was ek nie naby genoeg aan die intieme deel van die bout. Jy moet nie om fight nou nie, want soos julle sien, ons doen niks aan hom nie. Maar net al bewys. Dit is van die bout. Jy sê wat het is. Maar leerskoot. Een blok al die pad. Ek dink nie as hy backstab gaan iets doen nie, want ek het nie my weapon nie. Ek kan 'n vinnig change. Okay, ons het ons scimitar. Hierdie armor like bad. Okay, joh. Ek like bietjie. Soos gemifte brood. Dis soos wat ek like. En die rede hoekom jy moet rondkyk is daai gebeur. En dan solank jou rolls oefen en whatever, en soos Oscar. Actually, it's not so decent out. There's an old saying in my family, thou art undead or chosen. It's a weird saying in sy family. Star Shield, die remaster, dit actually nog op school gedoen, ek like it. Wow, hy het klaar vir my gegee, my estes. Ek gee 'n flask vir jou, en jy kan ook parry. Jy kan altyd ook parry,
soos 'n enemy jou het, shield jy, parry. Baie mense gaan deur die game, parry nie hulle hele eerste playthrough nie, van so 60 uur. Want dit vat oefening. Maar ek dink mens wil early on net so bietjie at least begin gewoond raak aan wat is 'n parry. What's a parry nou? Sien, daar is hy bietjie stadig, dit is hy slower ball wat jou vang. Maar jou hand parry, jy kan selfs as hy terugkom in die swing, dan kan jy weer parry. Parry ali pad. En jy moet blok, soos jy sien as hy shield, lock aan met die enemy en blok net, blok. Dan kan daar stryf ek. En dan gaan jy afdrom. Jy moet parry nie, baie makliker is, steek hom agter in die bad. Nie soos dit nie, hey. Behave. Kan net agterom gaan vir goeie tyd. Om hom dood te maak met 'n swaard. Soms hier dan. Soms wat hulle drink. En dis die beste tyd om te steek. O, jy kan die switch na two-hander. En dan doen jy meer op die plunge attack. Jy moet plunge verander. Dan gaan ons terug na shield toe. En shield, blok maar al die pad. Op die pad. Ek sal nie sy bout wil wees nie. Ons gaan doen. Wacht het tyd. Dalk om 'n rol te doen, daar is lekker. En daar is ons asylum demon. So, sy moer in, hy gee ek bring jou hier. Oef. It's Dark Souls related. By the way. Ek sien die hele frown. Scimitar is lekker. Ek want dit om te speel nie. It's actually as ek wil 'n sword craft in real life, so een. Want ek dink nie ek kan 'n groter swaard wield nie. Ek kan 'n sword forge. Hashtag life goals. Okay, hier is ons. Kom ons level up. 'n bietjie. Kom ons kyk wat ons nodig het. Wat's maklik vir ons eerste playthrough? As ons nou assume is ons eerste playthrough. B, hulle wys dat hierdie scale, so ons aansit. Scale B in dexterity. Hoe word dit op A scalings beter as B, beter as C en so aan. So vir meer damage kan ek nou vir dexterity gee. Ek kan 3 levels gee. Ons gee maar 1. Anders is vitality early on is seker goed vir mense wat sukkel. Endurance gee vir jou meer equip load dat jy beter armor kan aansit en jy het meer stamina. So endurance all round goed. Resistance is useless. Intelligence. Okay. Kom ons hou dit maar so basic guys. Ons hou dit basic. Ek gaan hier so 'n suicide run doen vir 'n cool item wat julle gaan help in julle eerste run. Jy kan vir hierdie firekeeper hier, sy's nog as hierin. Jy kan vir haar, jy kan jou Estus flask wat jou healing is. Kan jy boost? Jy kan dit boost deur 'n firekeeper soul te gee. En dan firekeeper souls is nogals op random plekke. Van hulle is obvious, van hulle is obscuur. En hierdie een is bietjie van 'n suicide run. Hierdie een is 'n suicide run. In 'n meer late game plek. Maar ons kan nog gaan, ons kan dit gaan kry. Om te kry is easy. Ons nie baie souls om te verloor nie. En mens gaan honderde kere dood in hierdie fucking game. Kry hierdie vir later, so jy kan my breek. Curse, what is transient? Of soos die Japaneese sal sê, no, aware. The transience of things. The transient nature, the pathos of things. Ek kan nie onthou wat dit beteken nie. Maar it's essentially als tot nie gaan, eventually. Dankie, daar moet ek dan nie kan baan. Hier is ons firekeeper cell, en dan moet ons hier uitkom, wat nou onmogelijk is. Okay, daai was lucky. Ek val altyd nie, hulle boost my altyd in die bloody water in, en jy kan nie die spooke aanval sonder jou curse nie. Die plek is scary.
Sien, baie mense sal nie hou van die scimitar nie. Jy kan selfs die S-tak draai. Ek dink nie, hy is veel beter nie. Daar's 'n paar lekker katanas. Ons 'n paar weapons met lang reach, maar ek doen nie so baie damage in die hele stamina bar nie. Ek het my nie short range nie, want jy kan enemy nou mos hug. Jy hug dit uit. Jy moet net reg blok en jy moet reg time en jy raak gewoond aan attacks. Mense wat, gewoonlik as jy range soek, is mense wat wil enemies kill voor hulle by jou uitkom en dan generally attack jy terwyl hulle attack. En dit maak dat jy gehit kan word. Ek speel hom safe. En ek hou van baie damage doen up close. So die scimitar is net lekker. En nou het ons firekeeper, so yes. Estes flask is plus 1. Ok, kom ons collect 'n paar lekker dinge hier by Firelink. Dis lekker dingetjies hier. Ignoreer hierdie ou, hy is bietjie van 'n poepel. Ok. Mens val nie dood daar in die diep donker gat, nee. Embrace the dark. Ok. Hy swaardse been. Wat is so daar 'n morgenster. Alles man, maar daar voorbij gaan, hè. Gebreekte rooi oog op. Wat is hier nou? Nooit sit talisman. Ok, daar's 'n paar ander lekker goeders hier aan die begin, hier in die graveyard. Jy kan 'n lekker two-handed sword kry van die bestes in die game. Kan jy net daar in die graveyard gaan kry. Jy kry nie noodwendig eers beter weapons later aan nie. Dis hoekom Dark Souls so great is. Dit is net playstyle. Jy kan nie van die beste weapons in die game early on kry. Jy kry goeie later. Niks van hulle is regtig bad nie. Dis 'n ander playstyle. En daar's honderde. So. Dit is lieflik. Hier sal ons moet gaan. So kom ons gaan hier. En kom ons ek gee nou bad tips vir 'n first time player, want die parry wil liever blok en dan na die enemy gestagger is, jy weet. Die parry is vir later. Jy wil typies eerder om hom gaan en hom backstab. Want kyk, ek sien min keer 61 point. Heeltemal nie min. Want, een langsword. Langsword is ook baie lekker. Nou, val hy op my. Hier is wat funny. Kom ons heel liever stol terug en hier is kant en dit nie mense. As al baie enemies is vir julle dalk wegdraai. En daar het ek terwyl hy op. Jy wil liever hulle separate, hou blok in. Kry jy vulnerability daar. Oeps, daar werk het nou nie, maar hy is dood daar. Jy wil either parry of block daar. Die is net weg, man. Heeltemal weg, want hulle gaan eventually terug na hulle ander posisie toe. Maar moet nie wildly flail, terwyl hulle soos besig is om jou te attack nie. Of jy sien hulle is fine, dan begin jy attack hulle op. Boom, hit mekaar. Don't trade blows. Good advice in general. And if you like that sort of thing, that's so good. Nothing wrong there. Okay. Jy wil ek actually net een op 'n slagpol. Ek het dalk op klaar amper te ver gegaan. Jy wil backstab. Hou jou skild op. Skild op. En as 'n enemy jou hit, moet jy eintlik die skild los, dat jy weer stamina terugkry en dan weer terug. Raise shield, hit jou, raise af en dan wag jy dat hy jou hit. Nie te naby nie, maar jy kan jy wil bietjie stamina regenerate. Sien, daar hit hy myself van agteraf en hy met 'n moose arm. Time word nog ons gestagger.
wat lieflik is. Jy het hom once gesien, jy sien hy word gestaggered mee, en dan leash op hom. Ek moes aan jou tyd vat, vir 'n voorsmaakie van beter tye. Beter tye as jy nou baie gespeel. Daai terre my lelik. Ek wil dalk hier uitkom, Daai kankies van my, nou net kakkie manne. Daar's 'n fire, ek wil hom nog nie by hom sit nie, want ek wil baie vinnig iets gaan koop hier. Blok hom. Kan net so maar daar van my, ja. Ek het sy reach. Ek het nie 'n kick met hierdie wind nie. Vinnig agterom kom. Gewone comments. Gewoonlik moet jy hom net een keer hit. En dan maak hy die man maak hard oop. Met hom net hit. En dan sy soos gat vol. Dan kom hy gewoonlik eventually. Kom die man vir jou. En as hy parry type, man, hy weet hy duidelike parry. Parry hom. Dis nie my actual accent daai nie, maar toe ek in my Kaap toe gekom het, jare terug. Die eerste persoon wat ek ontmoet het, het daai accent gehad, hy het vir my bed verkoop in die strand, en hierdie is 'n cool character. Ek het gedink, almal gaan so klink hierso, maar toe daarom nou nie, maar eers 'n man hier gesê, ek het vir jou 'n lekker bed hierso, wat jy kan koop en is 'n goeie prys, vir 'n baie goeie prys. Jy kan mense parry, heel dag parry hom. Ja. Jy wil die orange soulstone koop, dat jy kan messages los, bietjie extra firebombs, jy wil die key koop, want dit gaan vir jou cool stuff unlock. Throwing knives, koop 'n paar firebombs, ja. Ek wil nog firebombs, ek het daai black firebombs as starting weapons, hulle gaan wel opraak. Sorry mense, sorry man. Dis 'n lekker aand, ja. Check so lankie minifix uit. Lyk cool, nee. Ek het 500. And growing. Lyk goed. Ek wil kyk, hier's 'n skuld ook. Die is lekker lig is hy nie. Ons kan maar nog 'n skuld optel. Jy soek baie keer eintlik 'n shield hierso wat sê 100% op physical block. Ek het 85, so ek gee net 85% van enige attack. Meeste attacks is physical, as nie 'n spel is op iets. Maar daai shields is bietjie swaarder as myne. Ek wil nou net try goeie een vind ons. Hierso het ek nou gesit. Nou wil ek vinnig slaap. En dan kom nog, ek dink 3 van die ouens kom, voordat jy aangaan, keer altyd aan sien. Hier agter jou, en daar's ouens op bo wat kak maak, jy wil net verby hom, en by in die kamer inkom, my nie by hierdie ou, en dan, as ek wel moeilik, jy wil baie vanaf met hierdie attack, voor die derde ou kom, kan jy dalk 'n bietjie blou skryf. Jy moet maar iets skryf wat nie werk vir jou, dis van hierdie kamer en begin baie doen. Cracked Welch, act wife of the middels, met het meer magic. Okay. Als een magic bus. Als we nog niet Gary was. Barry met Gary, baie beter as Donker Siele, way beter. Hierdie oukie man. Bad kisser.
baie bad. En ons het daai key gaan optel en hy het hierdie oopgemaak en dan kry jy sulke stuff wat jou weapon kan lightning enchant, maar net vir 'n kort tydjie. Daar's 'n Black Knight hier, as jy hom doodmaak, die spawn hy kom nie actually terug nie. En hy het 'n kans om Black Knight weapons te drop. As jy Black Knight weapons, as dit vir jou drop, speel die game met hulle, trust my, hulle is amazing. Ja, die Black Knights is moeilik in die begin. As jy kan goed parry nie, jy wil hom eintlik in die open hê, dat jy hom kan backstab, want jy kan baie lekker backstab. Dit is moeilik om jy aan die begin. Daar moet mens dodge, daar was ek die start. Parry's werk goed teen hulle. Ek sal sê is goed om teen hulle te oefen, maar jy gaan die hele tyd die run moet maak as jy mis, en hulle het baie hard. Baie hard. Hy het 'n kans om sy swaard te dra, baie cool. Mis ek die eerste parry. Kry ek hom op die follow-up. Yes, ek maak 'n bietjie droog nie. Maar droog, man, ja, die parries het nie te hard teen die ou nie, hy is armored as hell. O, hy stagger my, sien ek het daar geroll, no chance, ek het hom in armor uit, maar gestagger hom uit. Hy is 'n moeilike ou, jy hoef hom nie te doen nie. Hy potentially gee 'n lekker swaard. Oh wel, kom ons try daai alweer, jy kan hom dood. Mens leer altyd iewers by jou mistakes. Altyd blokkies. Jy bent veilig. Parries is nie veilig speel. As ek parry, moenie dit doen nie. Jy moet nooit parry. Net verafskou. Net vertrouw te wees, mense. En ek geniet dit. Het raak met nie uit nie, om eerlik te wees. Die beste is om te lock aan, blok, loop verby hulle, of kyk terug, of speel dit net veilig. Doen 'n strat wat altyd aan werk. Nie soos, ek hoop nie die enemy het na my nie. Daar weet ek, en is klaar met die tags. Okay, ons moet die Black Knight uithaal. Nou parry. Kan jy backstab af nie? Ek dink ek moet nader wees. Stadiger beweeg. Dalk hierdie keer. Groot weapons sal harder hit met my parry. Sien nou, die slower ball, die fast ball. Boom. Parry. Jy kan hom stadig maar seker ook uithaal en sy moves leer of dodge uit die pad, maar as jy so vinnig klik, kan jy nie direct parry. Nie sy swaard nu. Ek gaan anyway game try deurspeel met die scimitar, kom ons kyk hoe dit gaan. Eerste ring in die game, dis okay. Bietjie defense boost as jy laag op health is. Ek sit way ver weg van my mic en ek gaan hierdie hele recording session gemors het. Voel so goed. Ek moes die nommerkort eindelijk in die blok. Bloks natuurlijk beter is 100% blok shielded.
Oh, okay. Hier kom 'n rollende faaitjie. Wat noem jy dit nou weer? Is dit nie 'n naam? Faaitjies in 'n spyer. Kan nie daar deur daai deur gaan nie. Dis vir die master key of ons sal later daar anyway uitkom. Hier's iets wat jy nie baie sien in die game nie. Ooh, Dynamite chunk of actually a large hearted, large dynamite. Maar jy wil daai lizards altyd vang. O, hier's 'n bas. Voordat jy die bas voorgaan, al die archers uit. Or you're gonna have a bad time. Oh. Ja, weet jy wat ek sê met hierdie bas nie, daar's 'n paar strats. Jy kan, as jy 'n paar keer teen hom sukkel, doen die Gulf Pine Resin, jy gaan way meer damage teen hom doen. Maar jy het net 3 keer wat jy dit kan apply. Oeh, ek's te slow hier. Jy kan hom pull en dan kan jy run en dan kan jy hom leap attack van bo af. Hy gaan moontlik my leap attack. Switch not two-handed. Nie te lang vat nie. Of jy is in die moeilikheid. Jy kan hom ook blok. Surprising baie. Hier is die ander cool trick. Moenie dat hy jou leap attack nie. Gaan nader, dan byt jy attack. En dan kan jy terug gaan. En dan kan jy soos... ek wou actually die... so voordat ek 'n resin apply, byt eers die attack wat veilig is. Dis voor jy moet al die om te raal. Check. Waar doen dit? Jy kan die... so ek gaan het two-handed en raal met hom. Jy kan baie, kan jy... ja, mens leer maar die attacks, mens leer. Anders, as jy nie so wil dodge nie, of jy het nog nie die timing nie, jy kan hom byt tot hierso, nee. Dan hou net aan blok en bietjie dodge en hou, kom aan hierdie kant van hom, en face om hierdie kant toe. Byt 'n attack, rol uit die pad en dan hou jy weer tot by daai tower. En dan leap het, dan kan jy hom net weer leap attack. Rinse and repeat. Jy moet net weet wat se attacks jy kan blok. Let mooi op, wat se attacks kan ek blok, wat se attacks vat te veel van my stamina ek moet raal. Hierdie moet ons amper na toe terugkom. Okay. Hierdie is die coolste oukie in die game. Hy hou van die son, hy sê dat die son is soos 'n goeie oupa. Hy sê letterlik dit. Letterlik, presies verbatim dit, as dit ooit 'n woord is. Hierdie is nog ons bullshit. Geen manier wat mens kan weet hierdie gaan gebeur nie. Daar kom 'n draak uit. Daar was ek net weg. Mense sê jy moes die scorch marks op die vloer sien, dis jy eerste keer sal weet. Nee, jy sal nie weet nie. Niemand sal weet nie. Niemand weet nie. Dis okay. Hier moet jy gaan, want jy gaan die leer hierso afkyk. Daai leer van vroeër, van die staircase is voet. En dan kan ons levels kry. Hoe baie damage kry ons? Ek hou van damage early on, want ek vat nie te veel damage self nie. Bietjie endurance. Bietjie endurance is lekker. Bietjie vitality vir ons. Kom ons hou dit klaar sê. Damage is actually bietjie laag. Ek moet ook meer in dexterity sit. Okay. Is daar enige klank hier? Net dalk die klank bietjie hoor sit hier. En nou wat jy moet doen is hierso, maak net vir
die claymore is ook hier so in een van die random shinies. En van die is rechterkant, ek dink. Claymore is a great weapon, van die bestes, dink ek. Baie cool. Wacht vir hom te land, dis die trek hier so. Daar's 'n worst path om daar te kom as hy land. Just go, go, go. Gun vir daai. Baie beter as die ander baie. En sit baie vinnig. Kan nog nie weer level up nie, maar ons het siele, ons brand die siele warm. Daar is hy. Die damage maak 'n verskil. Ek meen 102 en 105 is amper 3%. Okay. Okay, hier gaat ons. Boom. Dis nog 'n Black Knight hierbo. Hierdie ou is moeilik, van sy attacks kan jy nie parry nie. Ek sukkel gewoonlik teen hierdie man. Ek kan dit doen. Dit is altyd lekker. Ek kan nog byt soos dit, want hy doen die overhead ding, wat jy nie raak kan parry nie. Ek het so vorige geen parry. Ek kon nou sê heal, maar heal is risky, dit sê jy ontslag. Sê nou, van my ek en dan gaan hy op my spring, nee, dit gaan bad eindig. Byt eers die hit en dan kan jy altyd gaan vorentoe byt die hit. Daai kan mens nie actually, jy kan nie daar overhead actually, ja, hierdie is 'n goeie om op parries te oefen actually, want hy's by die bonfire. Ek ken nie sy attack. Daai kan nie geparry word nie, dis 'n plek om jou dodge. Dis waar jy dodge oefen, mense. Dis waar jy jou dodge oefen. Hy doen my scrape op die grond. Jy kan keer op keer om van agteraf. Fuck jy nie, man. Mis ek die follow-up parry. Nie lekker nie. Mag jy sy Black Knight Greatsword. So, die Black Knight weapons generally as hulle drop, draai vir hulle gaan. Hierdie kort belaglik baie strength en dexterity. So, hierdie ding iets soos 'n trok, daai Greatsword, maar hy's baie slow en hy's verskriklik swaar, so jy gaan geen armor kan dra vir 'n lang tyd nie. So, dis een wat ek recommend jy nie noodwendig gebruik nie. Die gewone sword, ja, die Black Knight Halberd is kuns, wilgere kuns. Maar hierdie in nie regtig. Klik ek nou te vinnig, man. Klik ek nou. Kom, ons gaan vir nog damage. Swaartjie is nog nie te sterk nie. Okay, hier kan jy run vir die ander kant. Jy wil liever stadig hierdie ouens uitbyt. Uitbyt. Dit ook, nee. Jy wil nie daai boor. Hy vlak vir ek wil jy nie kwaad maak. Ek is te ver vir daai berg. Ja, baie. Dis wat mense. Yes, hy kom. Hy is op pad. Ek bedoel. Ek wil hom eers laat charge en dan hy charge net so ver. Okay, agter kom. Jy wil definitief die bout trek met hom. Hy het te veel armor as jy nie vir die bout gaan nie. Jy kan soms direk weer jy doen amper niks aan die ding van vooraf nie. 5 7 en as het 100, ja, ek dink dit is net nie armor nie, okay.
Ons haal hulle uit. Stadig. Hierdie is moeilik. Ek gaan gewoonlik vir die archer doen. You can trade blows here. Okay. Campaign strategie. Hierdie is underrated item. It's baie useful. Hierdie oukie vat 'n kans. Hy vat 'n groot kans. Hierdie alluring skulls laat enemies van op ons ver af kom. Dan kom hulle vir die alluring skull. Ek wou nou nie actually daar afgeval het nie. Maar hulle sal die ding val tot in die vuur. Hulle sal actually hulle self doodbrand. Want hulle kom, sien hierdie ouens, hulle kom van ver af. Heinde en ver om daai om dood te brand. Klaar, ja, oukie uit die pad. Okay, dat is nie gewoonlik ou hier nie, maar is okay, ons kan opheel. Soms 'n mannetjie hier, ek dink is die ou wat buite gegaan het. Ek is gang-hou en gaan nou in. En nou draai ek attack. Nee, agter gaan backstab as jy nie. Dan blok. Shields up. Net Picard onthou, shields up. Of jy kan net blok en recoil. Of as daar recoil is op hom, jy blok jy soos, hy staggered, boom. Dis wat jy wil doen. Soos dit, jy kan patiently, as jy goeie shield het, nog beter. Check al, hy gaan terug en dan net jy om. Speel om veilig. As jy 'n goeie stability shield het, daai key gaan ons nou gebruik op 'n oukie in die tronk. 'n regte lame ou wat ons gaan wil doodmaak, dink ek. Die slower ball jy tik. Daai was amper embarrassing. Amper baie embarrassing. Ons gaan uit vastroom in hierdie tempo, manne. Ons moet hierdie mannetjie kom backstab. Die lyk so pragtig ook. Het gaan my nog in die steek daar. Ons moet ons weapon upgrade, ouens. Ons weapon is net 'n bietjie weak. Iets soos ons eerste 100% block shield. Baie oulik. Het ons nog fast roll? Nee, ons het nie fast roll nie. Sien, ons roll baie stadiger, dis omdat ons equip load in total, wat ons daar kan sien, daar. Daar is equip load, dit moet onder 'n kwart wees, kwart van 54. Kom ons haal net ons gloves af. Daar maak nie 'n verskil in die equip load nie. Ek hou van ons hoed. Ons gaan nie meer kaal soos dit. Whatever. Jy kan met minder armor speel, is okay. Nou nie poutje nie, ek moet nou parry. Ek moet nou parry. Jy gaan huil as jy in die begin, jou eerste playthrough, jy try stuff, jy altyd parry. Okay, ek's bietjie rattled. As het gebeur, back off. Deep breath, blok, en... Nou, mens kan Benny heal. Dat is gewoonlik dom. Benny heal is...
Hulle kan ook lere klim, so daar is dom. En ek het amper opgeskreeu en nie my souls gekry nie. Generally, jy wil net weer clear. Jy wil nie hierdie doen nie, dit is wat speedrunners doen. Beter as ek, maar... En al betaal ek. Laat dit 'n les wees vir ons almal, vir jou, vir my, vir Darwin en almal wat responsible is. Laat dit 'n les wees. Regroup. Flat water, praise the sun. Ons is nie weer poot van die ek nog hy's klaar geattack. Die assumptions is terrible en haal ons in. Ek attack head on. You are reckless. Kan jy jou voice doen nie, maar sê hy dat ek kan nie. Reckless. Dink jy kan ek jou backstab. Okay, was nie goed start. Okay, kom ons doen dit ordentlik. Lunge attack. Eers moet ons weapon upgrade. Dink nie ek het ons kan maak nie, maar ons het nou ons geleer. Met meer veilig speel, ons is nie regtig my styl nie, gewoonlik ek run in en skip goed en pull omtrent 100 enemies. Dat het ons bietjie meer heals. Hierdie ou het ons erg embarrassed en hy gaan geperry word. Ja, dit gaan hier. Ek het hom gesê het gaan hier en julle is my witness, het gaan hier. By enemies pull. Daar's 'n ou links en 'n ou regs, whatever. Pull hom uit. Sien, hy gaan hier vir my direk. Leef met die tyd. Ek weet nie wat ek daar doen nie. Met hom parry. Dis 'n angle parry. Ja, jy hoef nie eers 'n enemy te lak nie. Soms kom 'n enemy in van die kant af en dan sit net so. Parry, ja. Okay, nou is 'n bonfire naby. Ons gaan eers iets hierso optel. En hierdie kan nou permanent hierdie gate oopmaak. Jy kan hierdie gate permanent nou, okay, maklik deur al. Makliker tye. Ons het nie baie souls nie, en dit is upsetting. Daar kan ek van hulle kill vir souls, nee. Ons kan wacht, hoeveel shards het ons? Niks nie. Okay. Het gaan 'n bietjie moeilik gaan. Fraksie van 'n sekonde af, en ons moet net oefening kry. Ons jy daai parry kry en jy het goeie, jy kort timing. Die ding is, sekere playstyles is beter vir mense met goeie reflexes, en ander met mense met goeie timing. Ek het bietjie timing, maar ek het ander goed nie, so dit help nie altyd nie.
Die ou Donker kan jy. Ek is nie goed met hom nie. Hy het 'n baie unieke moveset, maar jy kan hom parry, maar dan jy kan hom nie actually jy kan hom parry, dan kan jy hom nie riposte nie. Wat ook al is. Ja. Hy lyk meer badass as wat hy is. Jy moet eintlik net blok hou die blok in, want hy kan jou sweep aan die kant. Hou net in. Hy gaan op weg permanent. Hierdie ou omhels daai bout. Attack is hy lekker staan. Bout toe gaan. Ons nog 'n firekeeper sal. A shard. Okay. Hier is vuur. Sorry daaroor. Ek weet nie of ek musiek speel of iets nie. Soos my sê, daar musiek is faintly in die background, want ek kan nie altyd praat met die stem. Sien, jy wil nie level up nie. As jy baie souls het hier, hieronder is die blacksmith. Hy's 'n cool dude. Hy is my naamsgenoot. Inderdaad. I'm Ray Restorer. Nou, jy wil jou main weapon upgrade. En weapon upgrades maak baie groot verskil met damage as strength of dexterity of whatever stats jy kan kry. So upgrade jou weapons. Nou kort ek nog 'n Titanite shard en dan 2, maar dit is 800 vir 1. So ek gaan net nog 1 keer kan upgrade. Maar ons nou van 'n gewone scimitar na 'n +2 scimitar en hy's nou baie beter. Baie beter. Okay. We gaan 'n boss fight wees, nie te lank van nou af nie, so ons gaan 'n ander 2 resins gebruik, daai lightning. Sover as wat ek weet, gee die weapon enchant goed, hierdie lightning resin of daar's 'n fire een. Die resins gee flat damage vir jou by, so as jy baie vinnig attack, kry jy meer damage per sekonde uit. As wat jy baie slow weapon gebruik. So dit gaan vir die scimitar baie goed wees. Jy weet, dit is plus 100 sê met elke hit en soos. Dis ook nie speel veilig, maar ek is verslaaf aan die parries. Dit is so lekker om dit af te kom. Hy try my parry. As hy soos dit maak, weet jy gaan parry word. Ek dink jy kan hom leap attack dan. Maar jy leer hom ook vinnig ken. Jy leer hom ken goed om jou te ontmoet. 'n shard. Is dit nie net lieflik nie, ek kan my weapon weer gaan upgrade. Ek kan my weapon gaan upgrade. Kom ons haal hierdie ou uit, hierdie channeler. As jy hom uithaal, as jy hom 1 keer uithaal, dan is hy weg. Maar hy het 'n hele army agter hom. Yes, en lê baie harder, want hy buff hom. Jy wil dit afkite hier en 1 uithaal. Ja, jy wil hier uit die kans. Ek sê 1 vir 1.
I do not cheesy dance. I dance net. What if I'm going down? I'm going down this way. Kom, ons gaan hierso. Dis optional. Ek gaan nog goed wees. Eendag. So humanity hier. So menslikheid. Wat's humanity in Afrikaans? Menslikheid, jou menslikheid. Ek weet nie. Hy's 'n ou in die tronk, hy vra vir hom uit te laat, hy's baie duidelik die mees evil ou op aarde. Laat hom vry, hy's nou vry actually, ja, whatever. Jy kan sy storie volg, is nog cool. Dan verskyn hy in Firelink Shrine en dan maak hy kak daar. Daar's so baie verskillende, jy weet, goed wat kan gebeur, depending on whether jy nou 'n NPC help of nie, of wat jy doen. Ons kan nou hier opgaan en dan is dit boss tyd. Maar ons gaan nog bietjie ons weapon upgrade. Want hy's bietjie weak op die oomblik. En it's okay om te farm, bietjie. Dis nie 'n game wat baie rely op farming nie. Dis nie soos ander games of lame mobile games of iets nie. Dis net so nou en dan net jy so bietjie van 'n wall en dan okay, moontlik uit jou pad gaan om te try 'n ander weapon kry of 'n ander een te level, maar generally kan jy stick met jou starting weapon as jy hou van dit, upgrade om al die pad en kan jy hele game met hom speel. Ek gaan kyk hoe ver hierdie scimitar vir ons vat, ek het nog nie regtig met hom gespeel nie. Hy is lieflik op die oomblik, hy het net lae base damage op die oomblik. En die enemy se armor vat te groot fraction van die damage weg. Jy wil net die upgrade verby 'n punt hê wat hy lekker hard kan hê. So, ons moet nog 'n shard koop. Dan reinforce ons die weapon, nog plus 3, dan koop ons weer 2 shards. Okay. 2 gaan die trick doen en dit gaan genoeg wees vir nog 'n upgrade. En dan is ons pretty broke. Want ons actually by hom die weaponsmith box koop vir 2000, dan kan ons weapons ook enhance, maar nie ascend nie, wat jy later gaan sien. Dit is as jy next level wil vat. Maar ons kan weapons upgrade tot by plus 5. By die bonfire, enige bonfire, as ons daai weapon box koop. So, ons soek dit met die tyd. Waar was ons? 150. Ja, ons is op 600. Net nou die dag, manne. Net nou die dag was ons op 100. Ons moet eigenlijk ook weer level, nee. Ik denk ons kan een beetje meer... Waar kan ik daar op zetten? Ja, want ik een fast scroll. Ik heb die snaakse Romeinse sandaal daar. What the fuck het is nie. Waar is my sandaal in die kak? Ek wil nie nog vriende hier nie. Praat van risky. As hulle dit doen, gaan agterin. As hulle try heal. Dan is dit sikke tyd. Alien abduction tyd, man. Ek moet actually opheel voor ek parry. Ek wil ook heal. Oeh, daar wil ek parry. Ek dink nie, ek kan daai parry nie. Sekere attacks kan geparry word en sekere nie. Hy het niks gedrop nie, nou het al hierdie goed gerespawn. Nou, jy kan by die heel die deur, maar dit is baie risky, want soms doen hulle die attacks. En
soms eindig dit baie sleg vir julle. En hulle kan lere klim, en dis nie lekker nie. Ek is nie goed met die pas nie. Ek gaan hom opheel, maar ek het net 2 heels oor. To be fair, humanity kan jy ook heel, maar jy het min van dit, maar gaan dit spaar. So kom ons use ons resin, en hoop ons kan die eerste een van die 2 baie vinnig burn. Bye. Yes, dit is lekker. Daarom is ek klaar. En as hy uit die pad, dan kan jy aan die en aan artemis uithaal. Nou, jy gaan nie in begin daai resin probably hê. En dan gaan, as jy albei gelyk moet fight, dan moet net baie kite impatient wees, ouens. Kite hulle hier, wag het albei vuur spoeg, en dan kan jy agterlik kom en dan is jy op die bout. Maar dan moet jy weer pad gee. Jy kan nie risk terwyl die een sweep attack. Dis 'n moeilike fight. Jy kan ook die stert af het van die eerste een. Baie useful, ek was actually agterom kom vir julle wys. Jy het sy stert af, boom. Dat hy nie meer tailed attacks nie, maar hy kan nog steeds... Ja, jy kan baie van die attacks blok, maar dit gebruik ook baie stamina. As jy hierdie is 'n plek waar jy vinnig leer om te blok, en in die oomblik wat jy nie meer hoef te blok nie, moet jy release, jy moet daai stam terugkry. Oh, kyk hoe lekker so. It is only human to commit a sin. Daar is jou NPC, so hy is mental. As jy ooit gecurse word in die game, hy kan jou uitsort. Hierdie dude. Purging Stone. Ons het niks van hom af nodig nie. Requested. Mees disturbing lag op hierdie aarde. Okay, dis great. Kom ons doen 'n full upgrade. Wat ons is op plus 4, nee. Plus 4. En dan gaan ons nou terugkom net. Okay. En ons kort hoeveel? 3. 3 shards, reinforce. Boom. Ons kan later by my box koop. Vir nou wil ek net nog damage gee, want ons damage is nie fantasties met die weapon nie. Nice. Ons kan ook nie ons kan nie vir ewig net punte in deck sit nie, want soos na 40 ek dink begin jy minder bang vir buck kry. Daar's 'n soft cap op dit, so it's nie completely cap nie, maar dit begin afplat en dis nie lekker nie. Daar was iets wat ek hier wou doen. Wat wou ek doen? Ek wou net vir julle wys. Hierdie gaan fire nie toe. Nou is die lift geactiveer. Ek dink ons moet verder gaan kuier. Uit 'n ring wat ons meer armor gaan laat dra. En dan ons goeie tye. Nou is ons terug by Firelink. So iets wat ons hier wil doen? Ja, ons het 'n Firekeeper Soul. Yes. Jy sal sien hierdie bonfire gee 10 Estes in plaas van die 5. So omdat hy kindled is, jy kan van jou humanity gebruik en jouself human maak en dan daar's nog trek. Hy is bietjie van 'n creep en hy check jou met hierdie dame uit. Nie maar cool nie. Bad manier. Ek recommend jou al uit. Hy gaan niks anders vir jou doen later nie. Actually, nadat jy die game klaar gemaak het, gaan met jou tweede game en dan laat jy hom leef. Check wat gebeur. Vir nou,
Jy kan hom nie afkick. Ek moet net my weapon wegsit. Jy aggro hom nie as jy kick nie. Dan val hy dood, dan moet jy actually die game net exit en weer terugkom en dan sal hy stash daar wees. Kicks. Dit was lieflik, manne. Okay, so hy het van die beste rings in die game. Wat ek net nou gaan opsit, ek speel die hele game generally met hierdie. Breaks when removed. Jy moet die ring permanent opsit, maar gee extra hit points, stamina en equip load. Die trifecta, die good. Dit zijn good times. Ek het nie genoeg van die level nie. So, die ring kan ons nou nie afhaal nie of hy is weg. Ek swap net die ander ring slot. Ek speel met hierdie. Jy het gesien as die chunk health wat ons bygekry het. Ons kan meer dra. Ons kan 10 in ons gloves weer terugsit. Ja, check daai uit. Kyk hoe oulik is daai nou nie. Ok, ons gaan gou 'n optional boss fight en vir nog 'n lekker ring gaan. Weet jy, ons gaan nog 2 rings gaan. Ja. Ons hoef nie al die rings te kry nie. Kom ons kry havels. Want dit gee net suiwer equip load by. En as jy dit op het en hierdie ring, kan jy fast rolls doen soos dit. En nog ons heavy armor opsit. En dan is jy unstoppable. Die upgraded weapon gaan goeie dinge in ons toekoms laat gebeur. Ek het dit gevoel. 63, okay, dalk moet ons 'n Kindle hier doen. Die is nog ons 'n reverse hollowing. Die reverse hollowing, ons gaan terugkom en later as ons nog van die bells rings sien bo by die gargoyles, dan maak hierdie plek oop, so. Kindle, jy kan hom net een keer Kindle. Later in die game kan jy meer, tot by 20 estes. Vir nou is dit 10. Wat kan jy vir ons doen? Dat is nie genoeg nie. So hier is 'n enemy wat ook net hy is optional, jy kan weghol van hom af. Hy is permanent dood as jy hom het. Hy het soos 'n trok, hy is bietjie soos 'n light game enemy. Hy switch gewoonlik two-handed toe soos ek hom het. Andersins, daai wil jy dodge, jy gaan nie daai kan. Ek speel met 4, ek moet op die bout kom. Ok, dit klink so verkeerd. Kom ons kyk ons moet nou uithaal. Sy jump. Moet jy beweeg, en nou shield, en hou dit net in, want soms sweep hy. Jy moet net kant toe dodge, maar jy kan hom early uithaal. Jy kan, hy gee niks. Nou is hy net uit die pad. En ons het souls. Nice, okay. Hierdie oude blok moet net nou. Jy kan redelijk wild gaan. Ons hier met, as jy 'n vinnige wapen het daar. Ons gaan nou hier op. Ek kan nou nie. Eers gesleutel gaan haal. Backswing hierdie.
Okay. Okay. Maybe. Daar was ou wat verskuil is daar met 'n klein bossie. Ek kan dan nog ons langs blok. Yes, die rain. Okay, was laag. Hulle drop lekker mos en goed. Lekker. Het zit geshine daar, wat er al geshine. Okay, min mense hulle eerste game weet van hierdie. Iemand moes vir my wys, dis wat julle help. I'm gonna share the love. Kan nie actually sit nie, nou kom die skurke en ons terug, man. Ons vat al vitality, want die decks was nie te veel bonus damage nie. Okay. Het Black Firebombs, ja, ek het iets 'n boss wat jy net op range kan hit, behalwe vir 'n kort interval, wat sy in melee range is. If it's indeed a she, who knows? Dit is 'n skoenlapper. Die manlige skoenlapper. Inderdaad, 'n formidabele vyand. Kyk ons 'n bietjie kan Black Firebombs in die face doen van. Wat is die dan? Baie mooi. Jy kan Black Firebombs gooi met eintlik wag vir tussen attacks, maar ek dink aan die begin kan jy baie risky. Ek would actually shield opbou. Ek is actually 'n shield opsit met die meeste magic defense. Wat is 'n heat seeker, so jy wil byt en dan wil jy raak. Ek wil nie humanity gebruik, ek wil fireball. It's risky anyways. Jy wil baie vinnig heel nou attack. Oes, hy kom nou af. So ek gaan vinnig reis in. Wanneer, sy wil explode. Kom, net een. Ja, jy kan gaan gewone firebombs koop by die undead merchant. Die dude van I trade for souls. Use die soul, Moonlight Butterfly. Jy gaan dit nie nodig hê jou eerste game nie. Dis om ander weapons te maak, maar dis baie niche weapons. So, boss weapons. Moenie worry daaroor nie. Dis extra souls van nou. Basement key, homeward bound. Net goeie tye. En ons gaan terug en ons baie souls, nee, baie. Ja, shit, it's moeilik. My perception is terrible. Okay, 4 levels. Hoe baie begin hulle net gee, soos omtrent 2. So die decks gee nie so baie nie. Strength gee tiny bit, dit gaan nie help nie. Nog endurance. Ek dink vir die eerste playthrough, kyk, meer damage is lekker. Maar vitality, endurance, ag ons hou dit nou maar redelik basic. Mooi, 15, 25, lekker. Hou dit classy. Okay, nou gaan ons vir Havel 'n besoek gee. Ons gaan sommer by die hier, man. Julle kan light al. Dalk van ek. As 'n ring daarbo, hier op die edge daar sien. Julle kan self uitfigure om dit te kry. Dit het my lank gevat.
Hy is nie dood nie, well done. Well played, so. Check ons health, baie op, is lieflik. Definitief health, bietjie buff, maak hierdie run makliker vir ons. Okay, wat soek ons? Hier is ons 'n lizard, so jy wil jou stamina spaar. En dan begin hol soos hy stir. En dan wil jy baie vinnig om. Ek wil nie terugswing. Large shards. Dis die volgende upgrade path. Ons het nou plus 5 gereach op ons weapon. So ons kan nie meer upgrade met titanite shards nie. Ons moet nou met large shards. Dis 'n klein dingetjie hier. 'n longbow kan dalk net ons help. Dis sy dead body, ek sien nie nog 'n lizard wees nie. Okay, hier's nog 'n black knight. Maar moenie hom head-on fight nie. Daar's 'n bonfire agter hom. En hy die halberd. Jy wil hierso gaan en dan die roll. Dit sal fyn wees. En dan kan jy rest, en hy kom nooit in die cave nie, so jy kan hierso met black and parries doen oefen parries. Niks is mooier as 'n parry nie. He is my favorite shield in die game. Dis nie 100% blok nie, dis 'n 95%. Block my regen stamina, en hy regen self stamina vir jou as jy in two-handed mode is. Sien jy daai groen aura? Lieflik. Fourth time lucky, jeez. Dis dalk veilig om te. Kan hom ook net hier afmove. Of is dit? My shield is nie op nie. Geen wonder nie, man. Jy kan hier so om hom struif en dan. Jy kry nog steeds sy weapons as hy afmove. As hy die halberd drop, oh man, jy wil daarmee speel. Jy wil jou stats. En jy kan hom so rond moet twirl en dan moet hy net daar af, maar. Kom ons bang, soos in die ou dae. Geen halberd nie. Die halberd is mooi. Is net mooi. Ek weet nie om te beskryf hier, ja, halberd is liefde. Ons levels begin nou dier kos. Okay. Dis wel tyd. Ja, dis wel tyd. So hy is so 'n NPC wat 'n cool ring drop en hy is optional. Hier aan ons linkerkant is 'n Hydra en as jy die Hydra fight, ignore hom totdat jy hom regtig moet later fight, want anders gaan jy dit net moeilik maak vir jouself. Hy het bietjie bad mechanics, dis bietjie ek dink van die bad design in die game. Dis nie 'n well thought out, dis nie 'n proper boss fight nie, dis so 'n mini boss. Dis stupid. Anyway, nou het ons die key gekry by die Moonlight Butterfly, nou is hy wel hier. Jy wil hom parry of backstab. Jy kan nie hom lekker blok nie. Soms, jy wil oppas met hy trekking op haar goed. Hy trek jou rond, jy wil wag vir sy attack en na die tyd vir jy. Okay, daar blok ek hom actually, dit was reflex, maar dit is dangerous. Eintlik na die attack is hy open, dan yes, ek doen nie veel nie. Track parry. As ek mis met die parry is, dat nie is hier verby, ou maat. Ek doen nie veel met hierdie weapon nie.
Waar gaan jy? Wat maak hierdie man? Yes, wat maak? Stressvol, stressvol. Van hy kom. Wat ek ideaal wil doen nie. Hoekom het daai nie gewerk nie? Die fucking parry. Daar is die vinniger een. Wel, dat is maar boutyd dan. Oké, waarvan ek gepraat het. Boost maximum equip load. 99. So ons kan basically soos 24.25. Dis my wiskunde nog goed is. En dan ons fast roll. Elite Knight legs. Elite Knight is great. Ek hou van die thief armor, het lyk net cool. Het is nie eers soveel beter nie en is zwaarder. Elite Knight armor is great, ek kan het probably opsit. Maar vir nou is ons comfortably daar. Well, ons lyk cool, whatever. Alright. Okay. Maak so, kom ons kyk. So dis 'n tall tower, great. Wat gaan hier wees? En ons is terug by waar ek allemaal geperk het. Dit is by die Taurus Demon. Wel, ons het so 'n basement key gekry na by daai cathedral. En nou kan ons aangaan na die Lower Undead Burg. Ek het nou lekker wynnaam. Nou het ek daaraan dink. Is hy daar gekry? So ons het die key vir hierdie ding. Dit was nou by die cathedral, great. En daar's nog 'n shortcut hier. As ek oop maak. So die Lower Undead Burg is hieronder. Hierso is nog 'n shortcut. Hey. Ek het die hele tyd die freaking dag. Yes, stagger hulle my. Okay, kom maar uit, man. Kom maar uit, kom ons. Okay, leap attack. Okay. Waar is die dood nie? Oeh. Vir ou laas barriers. En dan is dit tyd om dit seker te call. Kom ons is hier en dan kan ons Lower Undead Burg wat ons unlock het, kan ons volgende voortgaan. Kom ons level up. En gee 'n dexterity. En dan gaan dit call. Dankie dat julle 'n paar keer gekyk het. Ek gaan nog baie upload. Moenie hierdie share of like nie. Dis 'n terrible idee. Maar as julle gekyk het, at least en geniet het, is dit my plesier. Ek het dit baie geniet. Thanks julle. Lekker slaap. As die key om dit te stop is altyd awkward.